Ek is Quentin Prinsloo, ek is al 15 jaar in die Afrikaanse muziekbedrijf en wat voorreg om in hierdie bedrijf te kan wees. Enige optrede is vir my uniek, enig in sy soort, van een feest tot een pub tot een ouwe thuis. Is vir my altyd lekker om op een verhoog te sing, waar ook kan ek sing. Is uniek, is lekker, enig in sy soort. Ek glo nie my muziek is generasie gebonde nie, ek hou van diversiteit en wat ek doen. En elke optrede wat ek doen is van pop rock, Afrikaans, Engels, Zulu en ek hou daarvan om diversiteit te skep, soos ek gesê het. Ek is mal daaroor om verskillende mense gelukkig te maak en hartsnare te doen, mense te laat lag en dan gek so 'n bietjie satiriese komedie vir die mense daar buite. Vir die afgelope 9 jaar loop ek al een pad saam met Skoonraad Management wat my optredes bestuur. En ek glo is van kardinale belang om optredes te bemark, het sy die kunstenaar of die bestuurspande doen. Ek glo elkeen het 'n aandeel in die bemarkingsveld tog wanneer 'n optrede gereël word. Plakate word uitgestuur, is baie belangrik, en ook die sosiale netwerk is baie belangrik. Maar van ons kant af en van my kant af doen ek soveel as moontlik om die optrede te bemark. Ek is baie dankbaar vir Facebook en ek kon nie glo die mense volg my op Facebook nie. Ons het eerst begin met 'n Facebook profiel waar so net Quentin Prinsloo staan. En na 3 maande toe raak het soos in vol, toe moes ons 'n tweede een skep. So daar is 'n Quentin Prinsloo 1 en 'n Quentin Prinsloo 2. Toe besluit ons nie, laat ons 'n blad oopmaak. En op die Facebook blad is het soos totaal en al unlimited. So mense kan my volg daar met Quentin Prinsloo. musician/band. So gaan kyk bietjie daar wat daar aangaan en dan sien ek wat daar. En op Twitter, is ek op Twitter en die mense volg my daar op Twitter. Ek kan nie glo nie, ek staan al 5000 volgelinge op Twitter en ek sê dankie vir jou daar buite. Ek gaan baie dankie sê, want dit is belangrik, sosiale netwerk is baie. Wat vir my voor lê in die toekoms is om by elke dorp in die land uit te kom, op te kom optree by jou. En dan ook volgende album. Ek werk altyd met 'n 5-jaar plan. En ja, so sien uit vir 'n volgende serie, as ook 'n musiekvideo. Professionaliteit en 'n topgehalte optrede is vir my elke keer belangrik. Ek gee 90 minute optrede of 2:45 minute sets of 3:30 minute sets. En so tussenin gesels 'n bietjie met die mense en ek teken 'n foto of ek teken 'n CD. Daar is altyd series en DVD's ook beskikbaar, maar optrede hang af wat optrede is. En ja, dit is vir my goed om soveel as moontlik te sing vir die mense daar buite. Wat my voorregverdig wat optredes aanbetref is dat ek al 'n geruime tyd in die musiekbedryf is. Ek het al 4 albums uitgereik, 1 DVD, ek het al in 'n fliek ook gefeature saam met my een vriend Albert de Wet. En dat ek professionaliteit uitbring op my shows, 'n goeie produksie waar ek saam met klankmanne werk wat al saam met my 6 jaar werk. My bestuurspan is al, ek meen, ons werk al 8 jaar saam. So dit regverdig in daardie sin, regverdig het my fooie vir optredes wat ek doen. 'N optrede is vir my baie lekker wanneer ek sien daar is emosie, wanneer mense lag, wanneer mense dans, wanneer mense saam sing, wanneer mense huil. En wanneer ek voel, ek roer bietjie hulle hartsnare. Dit is vir my die belangrikste. En dit is ook om ek doen wat ek doen al vir die afgelope baie lange jare. En ek wil graag by jou uitkom. Ek wil elke dorp in die land nog sien. Ek het al baie dorpe gesien, maar ek voel, daar is baie dorpe wat ek nog nie by uitgekom het. En ek kan nie wag